Goeiedag en baie dankie dat jy op hierdie aanlyn manier saamkyk. Dis die gebed van my hart dat God vandag vir jou 'n stuk vrede en rustigheid in jou hart sal gee. Dat hy vir jou insig en wysheid sal gee en dat hy vir jou vars nuwe boodskap vanoggend uit sy woord uit sal oopbreek. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die woord. En dat ons, wanneer ons die woord lees, u kan leer ken daaruit. Here, dankie dat u nou hier is. Here, gebruik my asseblief as 'n instrument in die hand om mense te bemoedig, om troos en rustigheid en insig na hulle toe te bring. Deur u woord en deur u gees. Dat u alleen verheerlik word, Here. Amen. Geliefdes, ek groet jou dan ook in die wonderlike naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Nou, 'n predikant wat jare lank in bediening was, het onlangs die voorblaaie van die koerante gehaal, toe hy as te ware sy belydenis van ongeloof gegee het. Hy het vir die wêreld vertel dat na jare in die bediening het hy nou sy geloof verloor, soos hy dit stel. En hy het gegaan en hy het gesê hy wil net asseblief vir sy gemeente om verskoning vra dat hy hulle mislei het. Hierdie oud predikant het as te ware 'n omgekeerde Damaskus belewenis gehad. Hy het volgens hom sy geloof verloor. Nou, in die eerste plek is dit vir my nogal hartseer dat stories van ongeloof altyd die koerante haal. Maar daardie predikant wat vir jare lank, 30, 40 jaar lank in die bediening was en stil afgetree het, so iemand sal nie sommer koerante se voorblaaie haal nie, né? Maar nietemin, hierdie predikant, oud predikant, praat dalk uit seer en ons moet dit ook hoor. Nou, ons is nou hier by Familiekerk NG Kameeldrif besig met die boek Habakuk. Habakuk, een van die klein profete. En Habakuk worstel ook in 'n mate met sy geloof. En ons lees baie keer in die Bybel van Bybelse figure wat groot geloofsvrae het
soos wat mense vandag ook groot geloofsvrae het. Maar, daar is nogal 'n verskil tussen Bybelse tydse mense, wat worstel met hulle geloof, wat hierdie groot geloofsvrae het, en vandagse mense, wat geloofsvrae het, en dit uitpassyn op koerante se voorblaaie, en op hulle sosiale media sê, hulle is nou klaar met God. Nou, daar is vir my 'n bietjie van 'n verskil, en ek wil nie nou al sê wat daardie verskil is nie, ek wil 'n paar tekste aanhaal, en ek wil hê, jy moet saam met my ontdek, wat is hierdie verskil? Tussen Bybelse tydse mense, wat worstel met geloofsvrae, en vandagse mense, wat worstel met geloofsvrae. Nou, Habakuk is geskryf die boek in een tyd toe dit regtig swaar gegaan het met Israel. En dis mos gewoonlik wanneer mens bietjie worstel met jou geloof, wanneer dit met jou sleg gaan. Nou, dit het regtig sleg gegaan met Israel. Die groot oorlogsmasjien, die Galdeers, en die Galdeers is eintlik net 'n ander naam vir die Babiloniërs. En hulle het gekom en hulle het lande letterlik voor hulle plat gevee en hulle het, daar was net bloedvergieting. En die Babiloniërs, die Galdeërs het gekom en hulle het Israel ingeval. En hulle het Jerusalem wat Israel se alles was, die Jode se alles was, het hulle verwoes, het hulle plat gevee, Jerusalem het in vlamme opgegaan. Nou, Jerusalem het die Jode geglo, dit is waar die tempel is, dit is waar God woonagtig is, dit was hulle groot stad gewees, en hier het die Galdeërs gekom en hulle Jerusalem plat gevee, en Israel is as slawe weggevoer na Babylon toe. So, jy kan nou maar net jou indink, Israel is in 'n toestand, die Jode is in 'n toestand, hulle, dit gaan sleg met hulle, dit gaan swaar met hulle, en Habakuk worstel met God en met sy geloof, en hy is basies in gesprek met God, en hier begin die antwoord nou uitkom na, oor hierdie geloofsvrae wat hy het. Luister 'n bietjie, wat sê Habakuk in Habakuk 1 vers 2, hy sê, hoe lank moet ek om hulp roep, voordat u hoor, Here? Moet ek by u bly kla oor geweld, voordat u red? Waarom laat u my die onreg sien wat gedoen word? Waarom kyk u toe, as daar soveel ellende is? So Habakuk gaan en hy worstel ook met hierdie twyfelvra van waar is u Here? Hoekom gryp u nie in nie? Kyk hoe gaan dit? Kyk die ellende. Die teoloog praat van die teodisee vraag, die vraag van waarom gebeur al hierdie dinge? Waar is u Here? Maar hier begin ons die verskil sien, né? Habakuk worstel saam met God. Hy is in dialoog met God oor hierdie geloofsvraag. Hy praat nie agter God se rug oor dit nie. Hy basyn dit nie uit vir die wêreld nie. Hy praat nie met ander mense oor God nie. Hy praat met God self. Kyk maar die psalmdigters. Hulle is net so 'n groot voorbeeld hiervan. Ek lees vir jou Psalm 42. Dag en nag is ek in trane. Want sonder ophou sê hulle vir my, en waar is jou God nou? Waarom is ek so in vertwyfeling? Waarom kerm ek so? Hoor jy hoe die psalmdigter met God worstel, sy geloof, ry amper wipplank, hy sê ek is in vertwyfeling, maar hy sê dit nie agter God se rug nie, hy sê dit vir God, hy praat met God, hy hou die kanaal, die kommunikasiekanaal tussen hom en God oop. Psalm 77. In my nood soek ek hulp by die Here. Ook in die nag bly ek my hande in gebed uitgestrek hou, sonder om moeg te word. Maar ek vind geen troos nie. Wanneer mens die psalms lees, dan sien jy dat hulle is opreg eerlik met God. Dis amper 'n rou eerlikheid, wat hulle hart deel met die Here, hulle twyfel deel met die Here, hulle vra met die Here deel, maar die feit is, die verskil is, hulle praat met God, hulle praat nie oor God nie. Nou, wanneer ons oor geloof praat, dan kan ons nie anders as om na Abraham te verwys nie. Onthou jy vir vader Abraham? Daar word na hom verwys as die vader van geloof. Maar selfs hierdie vader van geloof, Abraham, sy geloof ry wipplank, en hy twyfel ook. Onthou jy dat God het vir Abraham 'n groot nageslag beloof?
Maar toe hy nou al hoe ouer word en sy vrou Sara word al hoe ouer, toe dink hy, joh, hierdie belofte gaan nie waar word nie, ek moet nou maar my eie planne maak. Ek moet nou maar self God speel, ek moet nou maar ingryp, want God gryp nie in nie. Ne? En hy besluit toe om sy slavin swanger te maak, en toe word Ismael gebore, jy sal het onthou. Ne? So, sy geloof vrae wipplank. Hy glo nie in hierdie belofte wat God vir hom gemaak nie, in teendeel. Kom ek lees saam met jou Genesis 17, dan hoor jy hoe Abraham, wat nou die vader van geloof is, optree, toe God vir hom sê, hy gaan 'n groot nageslag hê. Genesis 17, vanaf vers 17. Toe het Abraham op sy knieë geval en hy het gelag en hy het gedink, kan daar vir 'n man van 100 'n kind gebore word? Of kan Sara wat 90 is, 'n kind in die wêreld bring? En Abraham het vir God gesê, as Ismael maar net in u teenwoordigheid kan bly lewe. Maar God het vir Abraham gesê, nee, jou vrou Sara sal 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom Isak noem. Sien jy weer die verskil? Ja, Abraham se geloof ry ook wipplank. Hy twyfel ook of hierdie belofte gaan waar word. Hy lag selfs op 'n spottende wyse voor God, maar weet jy, hy lag in God se teenwoordigheid. Hy twyfel in God se teenwoordigheid. Hy hou die kanaal oop tussen hom en God. Hy hardloop nie weg van God af met sy twyfel nie. Hy vat sy twyfel en hy hardloop na God toe. Iemand het een keer gesê, vlug na God toe met jou twyfel, met jou onsekerheid. En hier is die groot verskil. Tussen Bybelse tydse mense wat worstel met geloofsvrae, wat se geloof wipplank ry, en vandagse mense. Vandagse mense sit dit op sosiale media, ek kla met God, sit dit op koerant voorblaaie, basyn dit uit. Maar hulle praat nie self met God nie. Bybelse tydse mense praat met God. Hulle vertel nie iets oor God nie. Sê nou maar ek en Siebert, my man, daar's nou iets van hom wat my pla. En ek gaan vertel nou vir die hele wêreld van hierdie ding wat my pla in ons huwelik. Dit gaan ons geen verskil maak in ons huwelik, in ons verhouding nie. Nou, dit gaan net slegter raak. So wat moet ek doen? Ek moet met hom daaroor praat. Ek moet in die eerste plek hierdie probleem met hom bespreek. Dit help nie ek bespreek hom met ander mense nie, ne? En is dieselfde met jou en God. As jy sit met 'n stuk onsekerheid in jou hart, maak soos die psalmdigters gedoen het. Hardloop na God toe. Jy kan eerlik wees. Weet jy, jou twyfel van God nie ontkant nie. Hy ken elke kamer van jou hart. Hy weet wat in jou hart aangaan. Jy kan dit nie vir hom wegsteek in elk geval nie. Praat met hom, gaan in gebed na hom toe. Moenie jou Bybel toemaak nie. Dis die wonder daarvan. In die vroeë Bybelse tydse mense, ja, hulle het die Torah gehad van hulle, maar het nie eers 'n Bybel gehad nie. Ons het nog die woord van God, die Bybel, wat ons kan oopmaak en ons kan insig en wysheid en leiding daaruit kry, ne? So maak jou Bybel oop. Baie keer is dit swaar gaan met mense, of as hulle twyfel in hulle geloof ervaar, dan maak hulle Bybels toe. Nee, moenie jou Bybel toemaak nie, maak hom oop. Hou die kanaal tussen jou en God oop. Bly volhard in jou geloof. En weet jy, die wonder van God, is hy gee nie op nie. Hy gee nie op op jou nie. Ons gee op, ons gee moed op, ons gee moed op, en vra waar is die Here, en ons twyfel, maar God bly agter ons aanloop. God gee nie moed op ons nie. Is dit nie wonderlik nie? Hy bly ons vashou, hy bly ons staande hou. Nou hierdie ding van Bybelse tydse mense en vandagse mense, Bybelse tydse mense wat met God praat en vandagse mense wat oor hom praat, het my laat dink aan 'n storie wat die joernalis Tim Duplessis geskryf het. Nou na hierdie predikant hou dit uit basyne dat hy sy geloof verloor het, het die joernalis Tim Duplessis 'n reaksieartikel geskryf. En in die artikel op Netwerk 24 vertel hy 'n storie. En die storie gaan oor 'n motorfietsryer wat 'n Sondagoggend wakker word en hy klim op sy motorfiets en hy gaan ry en is 'n pragtige dag.
En op 'n stadium is daar losklippe op die pad en sy motorfiets gly en hy val. Maar gelukkig val hy op sagte gras en hy kry nie baie seer nie. Maar met die wat hy val, ry daar 'n kar verby hom vol mense en hulle sien hoe val hierdie motorfietsryer. En so 'n paar meter later maak hulle 'n U-draai en hulle ry terug na die motorfietsryer toe. Die motorfietsryer is nog besig om hom af te stof en hy voel daar darm niks gebreek of seer of so nie en hy sien een van die passasiers steek hulle koppe by die venster van die motorkar uit. En hy sê ag, moenie bekommer wees nie, ek is okay, ek het darm nie seer gekry of so nie. En Tim Du Plessis vertel in hierdie artikel, hierdie storie en hy sê die persoon wat sy kop nou uit die venster steek, wat in hierdie kar is, wat verby die ongeluk gery het, sê vir die motorfietsryer, nee, ons het nou nie eintlik omgedraai om jou te kom help nie. Ons het net omgedraai om vir jou te kom vertel, ons is ateïste. So amper eintlik halwe onvanpaste opmerking, wat hierdie passasier in die kar, wat verby die ongeluk gery het, maak. Ne? En Tim Du Plessis in sy reaksieartikel op hierdie predikant wat sy geloof verloor het, vertel hierdie storie en dit het my ook laat dink hoe baie mense gaan vandag en ja, hulle basyn dit uit en hulle vertel vir die wêreld, né? Nou, seker een van die mooiste voorbeelde in die Bybel is Jesus wat aan die kruis hang en hy sê hy's God verlaat. Hy roep uit en hy sê, my God, waarom het U my verlaat? Maar in daai hartseer moment In daai tyd wat hy God verlate voel, bly hy vashou aan God. En bly hy praat van my God. My God. So hy's op hierdie seer plek, maar hy bly vashou en hy bly praat van my God. En dis vir ons so 'n mooi voorbeeld. Wanneer jy God verlate voel, wanneer dit vir jou voel maar God het van jou vergeet, om te bly volhard, om te bly vashou. Want God is daar vir jou. Dit is die groot verskil. Moenie jou Bybel toemaak nie, maak dit oop. Die Bybel sê dat as jy soek, dan sal jy vind. En dit staan in Matteus 7 vers 7. Ek lees dit graag vir jou. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. So as jy bly volhard, as jy bly vashou aan God, as jy hierdie kanaal oophou, as jy bly praat en worstel saam met God, al twyfel jy, twyfel in sy teenwoordigheid, sal hy jou antwoord. En ons sien dit in Habakkuk. Ons lees in Habakkuk dat hy gaan na die wagtoring toe en hy wag met verwagting op God se antwoord. Hy glo God sal antwoord. Hy bekla sy lot met God. En ja, dan wanneer God antwoord, is dit nie altyd maklike antwoorde nie. Ons sien dit in Habakuk. Habakuk kla oor die Galdeërs wat kom en Israel weggevat het, né? En God sê maar dit is wat gaan gebeur. Die Galdeërs gaan kom, hulle is daar. Israel gaan vir 'n tyd slawe wees. So dis nie 'n maklike antwoord nie. Ons bid baie keer. Jy bid dalk vir jou huwelik. Maar hierdie week het daai dagvaarding gekom, dat jou man of jou vrou jou dagvaar vir 'n egskeiding. Jy bid dalk vir jou kind, maar jou kind het die padbuister geraak. Jy bid dalk vir jou werk en tog het jy jou werk verloor. So baie keer dan bid ons oor goed en die antwoord wat ons kry en dit wat gebeur is nie altyd wat ons wil hê nie. Maar om te bly volhard en te bly vashou, want die feit is, en ons lees dit in Habakuk, dat Habakuk 2 vers 20, dan sê Habakuk, God is hier, raak stil en weet, hy is by jou, ook in jou seer, ook in jou wanhoop, ook wanneer dit voel, jou lewe val uit mekaar uit, is hy by jou en help hy jou en dra hy jou. Die Griekse woord, wanneer God sê, hy bemoedig ons, is paraklesis. En dit beteken letterlik dat hy saam met ons stap. Hy stap saam met jou, jou lewenspad. Hy los jou nie, hy's by jou.
In jou oomblik van twyfel is hy ook daar om vir jou te troos, daar om vir jou reg op te hou, daar om vir jou moed te gee. En klaagliedere staan daar dat sy genade is elke môre nuut. Hy help jou elke dag, gee hy vir jou jou daaglikse brood, dit wat jy nodig het om aan te gaan. So hy is by jou. Die antwoorde wat ons kry, die omstandighede waarin ons leef, is nie altyd maklik nie. God se antwoord is nie altyd ja nie, nê. Maar wat hy wel beloof is, hy is by jou. Jy is nie alleen nie, hy is teenwoordig, hy is handelend teenwoordig. En dan antwoord God ook in Habakkuk en sê hy, moenie die reg in jou eie hand neem nie. Moenie dink, jy is God nie. Partykeer dan dink ons, God is nie lekker in beheer nie, dat ek nou maar eerder hier beheer vat, nê. Iemand sê nou die dag, jy moet dalk bedank as CEO van jou eie lewe, om te dink, jy is in beheer van alles, nê. Vertrou God, doen wat jy kan, maar vertrou die Here. En dit is wat God ook in Habakuk antwoord. Hy sê, moenie die reg in jou eie hand neem nie. Moenie op afgode, en Roelf het verlede week bietjie daar gepraat, moenie op dooie afgode vertrou nie. Ons vertrou baie keer op 'n regering, of ons vertrou op ons geld, of ons vertrou op ander dinge. God moet ons sekuriteit wees. Op hom alleen moet ons vertrou. En dit is God se antwoord. Weet wanneer ek dink aan volharding, dan dink ek altyd aan die vroeë Christene. In die Nuwe Testament lees ons daarvan. Weet ek dink die vroeë Christene het nie lekker besef waarvoor hulle opgeteken het toe hulle gesê het ons wil Jesus volgelinge wees nie. Want hulle is wreed vervolg. Ons lees dat Nero die Christene wreed vervolg het. Hy het hulle vir wilde diere gegooi. Die Christene het gesê, ons wil 'n lig vir die wêreld wees. Toe sê Nero, ja, julle wil 'n lig vir die wêreld wees, keiser Nero. Hy sê, ek gooi teer op julle en ek steek julle aan die brand. Dan is julle mos nou 'n lig vir die wêreld. So hulle so wreed vervolg, maar hierdie Christene bly vashou. Hulle het Jesus gesien, hulle het hom gesien opgestaan uit die dood en niks kan hulle keer nie. Hulle staan daar en hulle is oog tot oog met wilde diere wat hulle gaan verskeer, hulle word vervolg, maar hulle bly volhard in hulle geloof en hulle geloof versterk en Christenskap brei uit en groei, nê. En dan dink ek, as ek nou 'n bietjie 'n slegte dag by die werk het of by die huis sit, dan wil ek sommer moed opgee, nê. Dan sukkel ek om te volhard in my geloof en ek vra waar is die Here? En dan dink ek aan hierdie vroeë Christene, waardeur hulle is en hulle bly volhard in hulle geloof. Nog iets wat ons lees Habakuk doen en ons sien dit baie in die Bybel, is Habakuk herinner die Jode aan God se groot verlossingsdade van die verlede. Hier in hierdie moeilike omstandighede wat hulle nou sit, sê Habakuk, onthou. Onthou hoe hy ons uit Egipte gelei. Onthou hoe hy elke dag gesorg in die woestyn. Elke dag het hy vars manna gegee en vars kwartels. Elke dag het hy ons warm gehou in die nag met 'n vuurkolom. Het hy 'n wolkolom gestuur om ons koel te hou en ons teen die son te bewaar. Nee, hy het elke dag gesorg. Onthou julle hoe God gesorg. Onthou jy uit jou verlede hoe God jou gedra het. Hoe hy daar was vir jou. Hoe hy jou reg opgehou het. Daai tye wat jy in die aand in die bed geklim het en gedink het, ek kan nie meer nie. En daai volgende oggend dan jy 'n vars porsie nuwe genade. En Habakuk herinner Israel aan die verlede en wat God vir hulle gedoen het. En wanneer jy dit onthou, dan skep jy vandag moed en dan kan jy aangaan. Ek het 'n gebedsjoernaal waarin ek my gebede skryf. En wanneer ek hoe God antwoord, en partykeer is dit nie die antwoorde wat ek wil hoor nie. Maar die feit is, as ek moedeloos is, dan gaan ek na daai gebedsjoernaal toe en ek onthou hoe God daar was. Hoe goedjies, klein goedjies gebeur het in die dag wat my bemoedig het. En dit gee my nou in 'n tyd wat uitdagend is dalk krag om aan te gaan. So Habakuk kom ook in beweging. Hy gaan na die wagtoren toe. Hy wag op 'n antwoord van God. Hy herinner Israel en hy onthou hoe God daar was vir hulle en dit gee hulle moed. Iemand het een keer gesê in Engels, I've seen too much of God to give up.
I've seen too much of God to give up. En dit kan ek uit my eie lewe getuig. Dat daar's te veel goed gewees en ek sê dit altyd vir my kinders, wat ek net weet dat ek weet. Hierdie is nie toevallig gewees nie. Hierdie was God, hierdie is groot dat hy ingegryp het. I've seen too much of God to give up. En dan gaan Habakuk en hy sê, God is hier. Nee, en hy troos ons. En dan eindig hierdie boek Habakuk wat in twyfel begin, wat sy geloof raai wipplank, hy vra, waar is u Here? Maar hy bly volhard en hy wag op 'n antwoord van God en hy dink terug en hy weet God sal nog steeds daar wees. Hy hou vas, hy hou die kanaal oop tussen hom en God, nê. So dit begin in wanhoop. Maar dan kom Habakuk en hy eindig met 'n jubellied. En ek moet dit vir jou lees, Habakuk 3 vanaf vers 17. Al sou die vye boom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sal die olyfoes oes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel. Sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. En omdat hy bly volhard het, omdat hy die kommunikasiekanaal oopgehou het, kom God en God gee vir hom nuwe krag en maak sy voete soos die van 'n ribbok. En Habakuk ontdek 'n nogtans geloof. Al sou die vye boom nie bot nie, nogtans sal ek aan die Here bly vashou. Sal ek weet hy's by my. Dit laat my dink, onthou jy in Markus 9 word daar vertel van hierdie pa en sy seun. En daar word vertel dat die pa het sy seun na Jesus toe gevat, want Jesus was die groot geneesheer, né? Oral waar Jesus gegaan het, het mense om hom gedrom. Want Jesus het baie mense gesond gemaak. So die mense het na hom toe gestroom want hulle wou genesing gehad het. En hierdie man se seun was doof en hy het stuittrekkings gekry. In die Bybel sê hy was deur 'n gees, 'n bose geet, het van hom besit geneem. En hy bring sy seun vir Jesus en hy sê Jesus kan nie hom gesond maak en Jesus sê vir die wat glo, is enige iets moontlik. En luister hoe antwoord hierdie man, Markus 9 vers 24, hy sê, ek glo, roep die seun se pa uit, help my in my ongeloof. Ek en jy kan ook vir die Here sê, Here, ons glo, maar help ons ook in ons ongeloof. Nou, professor Stefan Joubert en professor Johan van der Walt het nou die Nuwe Testament uit Grieks vertaal, na 'n vars, ek wil amper sê hedendaagse Afrikaans. En luister hoe mooi vertaal hulle hierdie antwoord van die pa, wat ek nou vir jou gelees het uit die 83 vertaling, maar ek lees dit nou vir jou uit hierdie nuwe testament. Ek glo wat u sê, en ek vertrou u, maar soms pak die twyfel my tog beet. Help my asseblief ook deur daardie oomblikke van twyfel. Bybelse tydse mense het oomblikke van twyfel beleef. Vandag nog beleef ons oomblikke van twyfel of jou geloof ry dalk wipplank. Dit help nie jy vertel dit vir die wêreld of sê op sosiale media jy is klaar met God nie. Praat self met God. Hou die kanaal oop. Maak soos die psalmdigters, maak soos Habakuk, maak soos Abraham. As jy dan twyfel in sy teenwoordigheid, praat rou en opreg eerlik met hom. En wanneer jy volhard en wanneer jy bly vashou, dan gee hy vir jou nuwe geloof, dan geskenk hy vir jou nuwe krag vir elke dag. Mag jy ook ervaar hoe God by jou is, selfs in daai moeilike oomblikke wat dit vir jou voel, hy's ver. En mag hy vir jou geloof skenk, die gawe van geloof, en mag jy nuwe energie kry om elke dag aan te gaan. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons uit u woord kan leer hoe om op te tree, wat om te doen met ons geloofsvrae. Help ons om die kanaal oop te hou, help ons om met u te praat, al gaan dit swaar, al het ons nie meer woorde nie, al droog ons woorde op, U sê dat U Heilige Gees vir ons intree
in swaar tye. Skenk vir ons die gawe van geloof, Here. Here, dankie dat ons 'n verhouding met U kan leef en dat U ons hemelse Pa is en dat U ons liefhet. Gee nie om wat nie. U ken die donkerste kamers van ons hart. U weet alles van ons, maar U bly lief vir ons. Here, help ons om te glo. Ons wil ook uitroep, soos daardie pa uitgeroep het, Here, ons glo, maar help ons ook in ons ongeloof. Bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net baie dankie sê vir julle dankoffers. En elke geldjie wat gegee word, word aangewend hier by die kerk om mense te help en ons gemeenskap te bedien en ons kerk in stand te hou en God se woord te verkondig. So dankie ook vir jou geldjie. Ek sluit af met 'n seëngroet. En ek wil jou graag seën in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En ek bid, en dit is my seën vir jou vir hierdie week, dat jy God sal raak sien en dat hy vir jou die gawe van geloof sal gee. Amen.